Here Jesus, baie dankie vir al die gawe van U aan die kruis. As dit nie was dat U bereid was om te sterf aan die kruis vir ons sondes nie, het ons nie die geleentheid gehad om vandag in aanbidding hierso te staan nie. En ek kan maar net indink en verwonder oor waar elkeen van ons nou sou gewees het. Ek wonder selfs of die meeste van ons nog in die lewe sou gewees het, as gevolg van slegte dinge wat in ons lewe gebeur het. En dit is slegs deur U, en slegs deur die kruis, slegs deur genade, dat ons vandag kan staan waar ons staan, om saam die eer en die lof en die aanbidding aan U te bring. Ons eer U in Jesus se naam. Amen. Baie dankie, kom ons sit. Ons skriflesing vanoggend is uit Efesiërs 6 vanaf vers 16. Efesiërs 6 vers 16 vir die van u wat dit wil volg. Ons praat vanmôre oor hoe om jou skuld van geloof te versorg. En dit help nou vir julle as jy skuld het, maar jy versorg om nie ons genade te sien en kom nie. En toe ek daaroor nadink, toe besef ek geloof is van uiterste belang vir elke Christen. Daar is niks waaroor ons meer moet bekommer as oor ons geloof nie. Hoekom nie? Want geloof is die gawe waardeur ons gered word. Ons word nie verlos deur liefde nie, en ons word ook nie verlos deur lankmoedigheid of deur geduld. Ons word deur genade gered uit geloof. God gee sy saligheid ook in geen ander gawe as in die gawe van geloof nie. Daar staan nêrens geskrywe dat hy wat liefhet gered sal word. Daar staan ook nêrens geskrywe dat 'n geduldige sondaar gered sal word. Maar daar staan wel geskrywe dat hy wat glo en hom laat doop, hy sal gered word. In Markus 16 vers 16. En geloof is 'n noodsaaklike deel van ons verlossing. Ons kan nie verlos word sonder geloof nie. Jy kan ook nie gesond word as jy siek is sonder geloof nie, dis ook 'n verlossing. Jy kan ook nie uit jou finansiële probleme gehelp word sonder geloof nie, want dis ook 'n verlossing. En ons sien dus dat geloof noodsaaklik 'n deel vorm van ons verlossing. En as 'n man 'n gebrek het aan geloof, dan mis hy alles. Want die Bybel sê in Hebreërs 11 vers 6, sonder geloof is dit onmoontlik om God te behaag. As 'n man sy geloof oppas, dan maak dit nie saak hoe min hy van enige ander gawe het nie. Daardie man is veilig. En ons lees ook in die Bybel dat ons geloof soos 'n skild is, wat ons in staat stel om ons te beskerm teen die aanvalle van die bose. En dit is ons skriflesing van vanoggend, Efesiërs 6 vers 16. En Paulus skryf daar in die gemeente in Efese, en hy vertel hulle oor die wapenrusting van God. Hy het gekyk hoe lyk die Romeinse soldaat wat hom opgepas het terwyl hy in boeie geslaan was. En hy het daaruit die hele preek gemaak. En onder andere skryf hy daar, behalwe dit alles, neem die skild van die geloof op, waarmee julle al die vuurige pyle van die bose sal kan uitblus. En ek wil nie vanmôre praat oor hoe om die skild van geloof op te neem nie. Maar ek wil net vinnig 'n kortlikse gedagte daaroor wissel. Die skild van geloof is nie sommer net outomaties in sy plek nie. En nou gaan dit van self werk nie. Daar's 'n werkwoord hier by betrokke. Daar staan neem die skild van geloof op. Dit beteken jy moet fisies daarbey betrokke raak. Jy moet jou arm indruk binne en jy moet die handvatsel gryp. Jy moet hom optel. Jy moet hom reghou. Jy moet hom opneem. Die feit dat jy in 'n kerkgroep is, van 'n kerk behoort, en dat jy van mense sê ek het by kerk, ek weet wat ek glo. Dit is nie om jou skild van geloof op te neem. Om in die aand te bid, Here vergewe my sondes en wees vir die siekes. Amen. Dit is nie om jou skild van geloof op te neem. Om die skild van geloof op te neem is 'n aksie. En die tweede ene is dat hy sê,
Julle kan daarmee al die vurige pyle van die vyand uitblus. Daar's twee goedjies wat ek net vinnig uit wil stel, wat my opval. Die eerste een is hy sê, julle kan daarmee. Maar dit lê by jou om te kan. Die potensiaal is in die skuld, maar dit lê by jou om die potensiaal te ontgin. Die feit dat jy in besit is van geloof, die feit dat jy in besit is van 'n skuld van geloof, blus nie outomaties al die vurige pyle van die vyand uit. Jy moet die skuld opneem, en as jy dit reg doen, as jy dit toepas, dan kan jy daarmee die vurige pyle van die bose blus. En hier is die bonus, en dis waarmee ek wil afsluit met konings. Hy sê daarmee kan jy al die vurige pyle van die bose uitblus. So deur ons skuld van geloof korrek toe te pas en aktief te gebruik in ons lewens, is dit moontlik om staande te bly teen die vurige pyle of die aanslag van die bose teen ons. Maar om Paulus se bedoeling in hierdie vers beter te verstaan, is dit nodig om te gaan kyk na hoe het hierdie Romeinse skuld gelyk waarvan Paulus gepraat het, en wat die infantrie gedra, die Romeinse infantrie in Paulus se tyd. En die skuld se Latynse naam, die Romeine het ons Latyns gepraat, is nog voordat hulle Italiaans uitgevind het. Toe het hulle gepraat van hierdie skuld, sy naam is die legionnaire Skild. 'n Skild is hierdie lang skuld, en sy Griekse woord is Furios. Dit is die woord wat Paulus gebruik om te verwys na die skuld, want hy het gelyk so lank werk amper soos 'n deur. En dan het hy sulke ronde punte gehad, sulke ronde hoeke. Dit is die legionnaire Skild of die Furios gewees, wat die Romeinse infanterie gebruik het, en wat hierdie soldaat waarskynlik gehad het, wat vir Paulus opgepas het, toe hy hierdie versies geskryf het. Dit was van 'n houtraam gemaak, wat met leer oorgetrek was. En dan kort voor die geveg, hierdie soldaat, hierdie skuld van hom in water gaan doop, dan sodat die leer deurtrek kon word van water. En dit het die leer dig gemaak, sodat dit moeiliker was om te deurdring, en dat dit vurige pyle kon weerstaan. Gaan julle te sien, waartoe die ding gaan. Ons gaan dit nou nog verder sien. Nou wanneer die Romeinse infantrie aangeval was, dan het hulle hierdie skule bymekaar ingehaak. En die Engelse woord vir dit is they locked shields. Hulle het die skule bymekaar ingehaak. En dan het hulle 'n muur gevorm, 'n ondeurdringbare muur, waar die vyand gesukkel het om te kom. Maar dit is nie waarvan Paulus gepraat het nie. Hy het van iets anders gepraat. Hy het gepraat van lugaanvalle. Jy sien, wat die boogskutters gedoen het, wanneer hulle aangeval was, dan het die boogskutters hulle pyle gedoop en pik en dit aan die brand gesteek. En hierdie brandende pyle is dan afgeskiet op die vyand. Maar dit was nie sommer net 1 of 2 nie. Dit was 2, 4, 500, partykeer tot 1000 pyle, wat op beslag deur die lug getrek het. En almal van hulle was aan die brand. So dit was hierdie vreesaanjaende vuurwolk wat deur die lug getrek het op die vyand af. Dit was genoeg geweest om enige ou se broek te laat bewe. Maar dit was nog nie die einde nie. Want langsom het sy laaier gestaan en hy het al reeds die volgende pyl gedoop gehad in die pik en in die brand gesteek. So die oomblik as daai boogskutter geskiet het, het hy die volgende pyl gevat en dit weer getrek. En sodra as die kommander gesê het, vuur, en dan het hulle die volgende stasie pyle afgevuur, dan nog so 'n wolk vurige pyle op jou afgekom. En miskien was jy ook al in so 'n situasie gewees. Jy word wakker die oggend en as jy uitklim in die bed, dan trap jy op die kat se stert. En dan skrik jy en jy spring net terug op die bed en jy stamp die glas water om bo jou selfoon. En nou is jy sommer skeef. En op badkamer toe stamp jy jou toon teen die muur. En dan loop jy krap badkamer, as jy badkamer kom, jy vergeet om gestaan die kiezer aan te sit. As jy badwater kom. En dit is sommer net 'n dag wat so begin. So 'n aanslag van vurige pyle. En nou as jy buite kan kom en jy's laat vir werk, want jy die tandeborsel laat val. En as jy die motor wil aanskakel, dan wil hy nie aanskakel nie. Of die wiele spak of iets anders het gebeur. Vurige pyle, aanvalle van die bose. As jy by die werk kom, op pad werk, dan is al die mense ry voor jou aan, en hulle is almal verkeerd en jy is reg, en een van hulle weet nie te bestuur nie. En as jy net jou pad en vir pad gee.
dat het bekend. Vurige pyle, vurige aanvalle van die bose. Gister het my seun bietjie vir ons kom kuier en gistermiddag te werk en Kelsie terug wat bus toe dit met ons seker vurige pyle aangewees wat ons so aangeval het. Maar ons kon dit herken het verwar. En die Here was met ons gewees. Ons kon dit herken, ons kon ons skuld van geloof gebruik het en ons het daarom geen skade gehad of verlies nie. Prys die Here daarvoor. Maar dit gebeur, dis die werklikheid. En ons het ons skuld van geloof nodig en ons moet dit kan toepas in ons lewe prakties. As ons deur wil kom en as ons wil staande bly teen die aanvalle van die duiwel. Nou wat het gebeur, is dat wanneer hierdie vurige pyle op deur die vyand afgevuur was, dan het die Romeinse soldate voortoe gemaak, maar hulle het ook die tweede linie, het hulle skuld opgelig. Hoor om sy maat voor, want sy maat voor hom het ons nou sy skuld gebruik om as 'n muur. En dan die ou agterom die sy skuld so opgelig, en so het hulle 'n dak gevorm. En dan as hierdie vurige pyle kom, dan land dit bo op die skilde, wat in die water gedoop was. En die vurige pyle kon dan nie skade aangerig het aan die soldate. Die soldate was veilig onder die beskerming gewees van hulle skilde. En dit is waarvan Paulus gepraat het. Hy het gesê dat ons die vurige pyle van die bose kan afweer en kan staande bly daarteen. Hy sê nie dat jy nooit gewond gaan word nie. Hy sê dat jy kan staande bly daarteen. Hy sê, die Bybel sê dat jy gaan val, maar jy moet weer opstaan. Want die Here red jou elke keer uit elke situasie waarin jy beland, wanneer jy die skuld van geloof gebruik. Ouers, maar hier is die probleem. Wie van julle het 'n motor? Die meeste van ons wat hier so sit. Een of ander tipe voertuig. Wat gebeur as jy net met hom ry en die versorg hom nooit die pawe op Nederland te gooi? Na 'n jaar of 18 maande of 2 jaar, wat begin gebeur met die motor? Hy wil nie meer werk nie. Hy gaan al hoe meer agteruit, sy bande word glad. En sy vonkproppe wil nie meer vonk nie. En sy state wil nie meer staart nie. Ek wil nie sê wat sy knormoer nie, hulle wil nie meer knor nie. En allerhande goed gebeur met hom. As jy nie kyk na hom, is jy hom nie in stand hou nie. En dieselfde gebeur met jou skuld van geloof. 'n gewone skuld, as die soldaat nie omgesien het na hom, dan sal hy na ruk lank begin verbeur. Die leer buite hom sal begin verdor en verdroog en dit sal begin pas. Die ou raam, eweens, die gom waarmee dit geplak is, sal begin loskom. Van as gevolg van die blootstelling en die weer en die elemente sal die raam ook begin pas en begin dor raak en droog word en bros. En so, wanneer hy dan in 'n geveg ingaan en hy kry 1 of 2 harde kappe, dan gaan die skuld begin ingee. En die skuld gaan nie weer effektief kan doen wat dit veronderstel is om te doen nie. 'n goeie soldaat het altyd gesorg dat sy swaard, sy skoene en sy skild goed in stand gehou is. Want as daar 'n les was wat die Romeinse soldate gou geleer het onder Alexander die Grote, was dat 'n weermag nie kaalvoet kan masseer nie. Hy het 'n klomp van sy soldate kaalvoet dat masseer hulle skoene. Hy het hulle so ver gemasseer deur al sy oorwinningstogte, hulle skoene, hulle sandale het begin klaar raak en hulle het die kaalvoet verder gemasseer. En hulle het nie 50 km ver geloop kaalvoet. Dus al hulle voete rou en hulle kan nie verder loop. En die soldate het toe 'n les geleer. Jy moet aan jou voete goeie skoene hê. En julle kan maar gaan leer wat dan lees bietjie verder aan in omskrif wat is die skoene wat die Christen moet aan hê. Dis julle huiswerk vir vanaand. Maar 'n soldaat moet sorg dat sy swaard, sy skoene en sy skild in 'n goeie toestand is. Anders kan hy nie veg nie. Anders sal hy nie in staat wees om enige geveg te oorlewe nie. Maar ons praat nie vandag oor skoene of 'n swaard, ons praat vandag oor die skuld van geloof. En hoe versorg 'n mens jou skuld van geloof? Hoe sorg 'n mens dat hy in 'n goeie toestand bly? Sodat wanneer jy hom nodig het, jy hom nog steeds kan gebruik. Die eerste ding waaruit jou skuld bestaan, is hy bestaan uit 'n raam. Nou hierdie raam van die Romeinse skuld, die voorjaars of die skield, was gebou uit 2 of 3 lae hout wat hulle aan mekaar geplak het.
Ek het 'n bietjie gaan oplees, hulle het gewone populierhout gebruik om dit van te bou. Populierhout is ook maar die hout wat die wat is hierdie goed wat hulle gebruik wat die mense so van meubels maak? Pallets. Dis maar die hout wat pallette van gemaak word. En die rede van populierhout is 'n hout wat maklik is om aan die hande te gekry het. Dit was volop geweest en dit is ook sag genoeg geweest dat jy dit maklik kon bewerk het met baie min gereedskap. Maar dit is 'n hout wat in stand gehou moes geword het, want dit was dan nie 'n besondere goeie hout soos ysterhout of en boja of kierhout of een van die houte nie. So jy moes maar kyk na dit. Jy moes dit in stand gehou het. Dan die boonste en die onderste deel van die skild was versterk met ysterstawe. En die rede daarvoor was gewees, want die ou kapie ons met sy swaard van bo af onder toe. En as hy jou kap, dan gaan die swaard deur die hout kap. En so hulle dit versterk met yster, sodat die yster die kap van die swaard se len kon weerstaan het. Aan die bokant en aan die onderkant, aan die skild het maar 'n bietjie swaar geraak. Ek weet nie of een van julle al so 'n skild vasgehou het, nee, raak nogal swaar. En na 'n rukkie dan kan jy hom nie meer ophou nie, dan sak jy hom net op die grond staan en partykeer het sommige geloop want jy hom so saam met jou gesleep want hy was te swaar. En as al net hout onder was, dan sou hy gou tot niks gegaan het. En die ysterstaaf onder het hom weer beskerm daarteen. So ons hy die raam het oorkom met die ysterstawe gehad. En op dieselfde wyse wat hierdie raam die basis van die skild gevorm het, vorm 'n sekere tipe van ons geloof, die basis van al die ander gawes. Eintlik vorm geloof, kom ons sê dit so, geloof vorm die basis van al die ander gawes. Sonder geloof kan geen van die ander gawes bestaan nie. En dink 'n bietjie daaroor na. Al die ander deugdes, al die vrug van die Gees, al die ander gawes van die Gees, ontspring uit geloof uit. En as ons geloof vals is die res ook vals. Vertel my byvoorbeeld van die liefde, God is ons liefde. Kom ons praat van liefde. Hoe kan jy iemand lief hê en jy nie glo nie? As ek nie glo dat daar 'n God is nie, en dat hy 'n beloner is van die wat hom ywerig soek nie, hoe kan ek so 'n God lief hê? Ek moet eers glo voor ek kan lief hê. Of kom ons praat oor geduld. Hoe kan ek geduld hê as ek nie geloof het nie? Want geloof kyk na die beloning van die geduld. Geloof sê dat vir hulle wat God liefhet, sal alles ten goeie meewerk. In Romeine 8:28. En broer en suster, neem enig deeg wat jy wil, en jy sal sien dat alles ontspring en afhang van die basis van geloof. Geloof is die raam van jou skild. En die raamwerk van ons geloof word gevorm, of dit vorm die basis van ons Christendom. En ons versorg daardie raamwerk van geloof deur dit suiwer te hou. En as vandag vir jou vra, wat is die evangelie van Christus? Wie sal vir my kan sê, wat is nou eintlik die evangelie van Christus? Wat is die basis van ons geloof nou eintlik? Daar gaan baie van ons nie seker wees nie. Party van ons gaan probeer antwoord, maar hulle gaan nie seker wees nie. En as ek jou vra, waar is die skrif in die Bybel wat presies vir ons sê wat die evangelie is? Dan gaan jy nie seker wees nie. Want ons ken nie die raamwerk van geloof. En as ons net die raamwerk in stand hou nie, as ons nie goed daarna kyk nie, dan kan ons maklik deur valse leerstellings en valse geloofoortuigings en bygelowe oortuig word om anders te begin glo. En dit is hoekom baie mense vandag val vir enige iets. Daar's mos 'n Engels spreekwoord wat sê, people who won't stand for anything will fall for everything. En dit is dieselfde. Die raam van ons geloof moet die basis van ons Christendom vorm. En wat is hierdie basis? Ek gaan gou 'n paar skriffies vir julle gee om die basis van ons geloof neer te lê. Heel eerste, Jesus Christus is volkome God. Party mense sê, hy is nie so baie God soos God, hy is bietjie minder God as God. Maar dis nie wat die woord sê nie, in Johannes 10 vers 30. Die tweede ding, wat die basis van ons geloof vorm, is ons kan onsself nie red nie.
Ons word gered uit genade deur die geloof. En dan sê dit al as jy sodat niemand kan spog nie. Jy sien as jy jouself kon red, kon jy hemel toe gaan en jy sê ek het nie Jesus nodig gehad nie, ek het myself gered. Dan kon jy gespog het daarmee. Maar die woord sê jy word uit genade gered deur geloof. En wat beteken dit om genade te hê vir iemand? Is om empatie met daardie persoon te hê. Is om jammer te kry met sy toestand waarna hy is. Jy word gered want jy was jammer gekry. En jy word gered want jy glo in die verlossingswerk van Christus. Efesiërs 2 vers 8 tot 9. Miskien, maar dit vorm die raamwerk van ons God van geloof. Die volgende een, ons redding as deur Jesus Christus alleen. Handelinge 4 vers 12. Party mense sê, maar ander gode kan ook red, alle paai lei na Rome toe. Ek dink nie so nie, ek dink daar's 'n paar Romes. Jy sien, die boeddhisme glo jy moet nirvana bereik. En hulle sekere reëls neergelê. Dan is jou Boeddha se hemel. As jy daardie reëls volg, dan gaan jy eendag hemel toe. Maar dis nie God se hemel nie, dis nie Jesus Christus se hemel nie. Dis Boeddha se hemel, want jy volg Boeddha se reëls om by sy hemel te kom. En as jy in Allah glo, dan kan jy eendag paradys toe gaan, na die paradys waarvan die Koran praat. Maar jy kan nie na Allah se paradys toe gaan deur Jesus Christus se reëls te volg nie, of die Boeddha se reëls te volg nie, jy moet Allah se reëls volg, wat in sy Bybel staan, sy Koran staan. Dan gaan jy na Allah se paradys toe, jy gaan na sy hemel. En jy gaan nie na Jesus Christus se hemel toe, deur 'n ander godsdienst se reëls te volg nie. Jy gaan na Jesus Christus se hemel toe, deur Jesus Christus se reëls te volg, in sy boek, die Bybel neergelê. En sy boek sê, ons redding is deur Jesus Christus alleen, deur niemand anders te nie, slegs hy kan. Dit vorm die basis van ons geloof. Die volgende ene, wat die basis vorm van ons geloof. En die liberale teoloë beklei vandag die teen. Hulle raamwerk het seer gekry. En dit is dat die opstanding van Jesus Christus uit die dode wel fisies plaasgevind het. 1 Korintiërs 14 vers 15. Hulle sê Jesus het nie fisies opgestaan nie, sy geestelike opstanding. Die Bybel sê, as jy verkondig dat Jesus Christus nie opgestaan het nie, dan is jy vervloek, kom 'n vloek oor die Here. Dit is Nuwe Testament. Die 5de basis is die evangelie self. Wat is die evangelie waarvan ons lees? Jesus staan het geskryf in 1 Korintiërs 15 vers 1 tot 4. As jy ooit wonder wat is die evangelie, wat is hierdie goeie nuus waarvan die mense praat? Paulus het dit woord vir woord vir ons gaan gee in 1 Korintiërs 15 vers 1 tot 4. Ek gaan nie alles lees nie, ek gaan net 'n korte deel daarvan lees. Broeders, ek maak julle die evangelie bekend wat ek aan julle verkondig het. Wie sou sy aanhef? Nou, hy sê ek gaan nou vir julle vertel wat is die evangelie wat ek aan julle verkondig het. Dan sê hy dat Jesus Christus vir ons sondes gesterf het volgens die skrifte, dat hy begrawe is en dat hy op die 3de dag weer opgewek is volgens die skrifte. Die laaste ene is dat die raamwerk van ons skuldbestaanheid dat ons glo die Heilige Drie-eenheid. God die Vader, God die Seun en God die Heilige Gees. Die een is nie meer of minder as die ander een nie. Matteus 28 vers 19. In 1 Korintiërs 8 vers 5 tot 6. 1 Korintiërs 8 vers 5 tot 6 en Matteus 28 vers 19. En hoekom is hierdie raamwerk so belangrik? Galasiërs 1 vers 9 sê dit vir ons. Galasiërs 1 vers 9 sê, soos ons van tevore gesê het, sê ek ook nou weer. As iemand aan julle die evangelie verkondig,
Wat 'n stryd is met die wat julle ontvang het, laat hom vervloek wees. Hierdie vorm die basis van ons geloof. Dit is die raamwerk. En ons moet dit in stand hou. Ons moet dit oppas, ons moet passievol oor dit wees. Want dink vir jouself, as jy die huisterraam aan die bokant van jou skuld vervang met plastiek, hoe sterk gaan jou skuld wees as iemand dit met 'n swaard kap? Jy kan nie bekostig en kompromiteer op jou skuldse-raamwerk nie. Jy moet hom suiwer en sterk hou, jy moet hom in stand hou, sodat jy staande kan bly teen die vuurige pyle van die vyand. Sommige hout is sommer lekker vuurmaakhout ook. Waarvan is daar 'n stuk uitgedorde hout is aan die bokant van jou raam van jou skuld. En daar val 'n vuurige pyl op. Hy gaan in die brand slaan. En in plaas daarvan dat jy moet beskerm, gaan hy jou brand. Jy gaan jou skuld moet weggooi. Want hy gaan jou brand. Jy moet jou skuldse-raamwerk in stand hou en in suiwerheid. Dan praat ons oor die bedekking self. Ons het nou 'n raamwerk, maar daar's nie 'n bedekking nie. Nou die binneste deel van die skild was gemaak gewees van skaapvel. Met die wolkant wat na die soldaat toe gewys het. Maar die skaapvel self kon 'n lem vasvang, sodat hy nie kon deurdring, hy het vasgehaken. En daar was 'n ander rede gewees met die skaapvel, die leer het jy knikkels van jou hande geskaaf, al was daar 'n bos vooraan gewees. En so daardie skaapvel, die sagte wol was daar gewees om jou hande te beskerm. Jy nie altyd so geskaal wanneer jy die skuld gedra het, jou knikkels, maar dit nie rou geword het. En dan die buitenste bedekking, bo oor die skaapvel volgens 'n beskrywing van die geskiedkundige Polybius, was gemaak gewees van seile van beesleer. En die skilde, wat eers in water gedoop was voor 'n geveg, daarna die soldate dit geolie, of gesalf, Engels is dit nooit. Hulle het dit ook dik met olie gesmeer. Want dit jou probeer is, as 'n ding vol glad is van olie om te vat en om te ruk uit iemand se hande. Gaan nie werk nie, want is glad. En dieselfde, as jy dit kap, dan gly jou wapen af, en die olie maak het glad. So die olie was gesalf, die skilde was gesalf gewees met olie. En wat is die simboliek hiervan? Ek het gesê, die skaapvel binnebedekking, is dat die Bybel vir ons leer dat Jesus Christus die lam van God is, wat die sonde van die wêreld wegneem, in Johannes 1 vers 29. En dit is die skaapvel wat jou by veilig hou, wat keer dat jy kan deurskaap. Maar sonde het 'n skerp kant, sonde is skurf. 'n Skurwer is 'n kaasraaspel op 'n koue wintersmôre. Sonde het 'n manier om jou te skuur en te skaaf en die lelik in jou uit te bring. Maak jou rou. En as daar een ding is van sonde wat ek gesien het in my eie lewe, ja, ek het al gesukkel met sondes. Veral met verslawings. Verslawings is extra skurf. Maar die ding van 'n verslawing is dit maak skaamte. Dit maak great shame. Ek dink maar jy skaam as wanneer jy verslaaf is, jy doen dit gewoonlik agteraf, jy doen dit in die donker. Wanneer die verslawing jou oorneem, begin jy dit openlik doen, dan kan jy nie meer jouself keer nie. Maar is baie min van ons, wat die middag van die skool af by die huis gekom het en gesê het, "Eers pa, ma, hoe is dit? Ek rook nou." En dan laat jy as kyk vir jou pa, ma. Dit gebeur nie so nie. Dit gebeur eers so dat jy 'n bietjie skelmpies agter die kraammuur staan rook of agter die kamer verlaat is om hier saam met die ander ouens of die ander girls. Maar sonde het 'n manier om aan die donker weg gesteek te word. Jy kom nie een middag van die werk of by die huis en sê, "Hoe's dit girlie, jou vrou?" Sê van vanavond af kyk ons porn in hierdie huis. Nee, jy kyk op ons skelm, vanavond is almal slaap.
Online kommers op die selfoon mos deesdae. Die ou dae het jy die rekenaar gekyk, die selfoon was nog nie so slim nie. En dan begin hy jou vat, want hy is kurwekant. Want as jy jou gevat het, wil jy jou nie los nie, sonder skif. En jy daar die skaapvel nodig, die bedekking van die land wat die sonne van die wêreld weggeneem het. En as jy dit nie aan stand hou nie, dan gaan jy die ding jou vang. Ek sluit af van die buitekant, die beesleer en die sel buite bedekking. As ons skrifgie waar ons nou ook stilgestaan het, Hebreërs 11 vers 6. Hy wat tot God gaan, moet glo dat hy is en 'n beloner is van die wat hom soek. En Romeine 8 vers 28, en dat vir hulle wat God lief het, alles ten goeie meewerk. Dit is die dik leer waarmee die skild van geloof gemaak is. Dit is wat werk aan die buitekant. 'n Onwrikbare geloof, dat God na jou belange omsien, dat hy na jou uitkyk. Dat jy maar dit net in sy hande kan plaas. En dat dit goede vir jou sal uitwerk. Maak nie saak wat die bedoeling was van hulle, wat die vuurige pyle teen jou gelanseer het. God sal elke vuurige pyl omdraai, sodat dit in jou guns sal werk. Hoe versorg ons hierdie binneste en hierdie buitenste bedekking? Die Bybel sê vir ons, deur gereeld intieme tyd saam met Jesus Christus deur te bring, volgens sy uitnodiging en belofte in Openbaring 3 vers 20. Kyk, ek staan by die deur en klop. As iemand my stem hoor en die deur oopmaak, sal ek aan hom en saam met hom altyd hou en hy met my. En ons het mekaar nodig om te kan staan. Die Bybel vergelyk die gelowiges die liggaam van Christus baie keer met water. En ons doop ons die skoude in water. Dit is nou gesien. Nou, hoe doop jy jou skout van geloof van water? Water is 'n simbool van die medegelowiges in jou, wanneer julle saam by mekaar kom en saam gemeenskap hou. En so ons het mekaar nodig. Wanneer ons die skout van geloof tussen water doop, dan maak dit ons meer bestand teen aanvalle. Want nou kan my maats om my saam met my help glo. Hulle kan my dra, hulle kan my WhatsApp, of SMS of bel en sê, hoe gaan dit? Hoe voel jy vandag? Maak jy dit? Hoe kan ons jou help? En so bly jy makliker staande. Dis wie jou skuld nat hou, deur die gemeenskap van die gelowiges, by hom vol water. Hebreërs 10 vers 25. Laat ons nie die onderlinge byeenkoms versuim, so sommige die gewoonte het nie. Dit beteken, dat ons nie in die gewoonte kom om op te hou kerk te kom, so sommige die gewoonte het nie. Dis waar staan in Hebreërs 18 vers 25, hoekom? Want jy het nodig om jou skuld in die water gedoop te hou, sodat hy nat bly. Dis hoe jy hom versorg. As hy droog word, gaan hy bars, hy gaan verdor, jy gaan nie kan staande bly nie. Die vuurige pyle gaan die ding in die brand steek. En ek sluit af, heel laaste natuurlik, die olie waarmee die skuld gesalf word, is die Heilige Gees, sonder wie ons niks kan doen nie. Hy is ons trooster, ons leermeester en ons advokaat, ons bystand en ons hulp. En die simbool van die Heilige Gees in die Bybel is olie. En wanneer ons skuld van geloof inspeer, of salf, met die Heilige Gees, dan smeer ons dit in met olie. Ons is sy teenwoordigheid nodig in ons lewe. Sonder hom kan ons nie staande bly nie. Ons het hom so nodig. En dit is maar net so, 'n ding waarmee jy sukkel om reg te kom. Die salwing van die Heilige Gees doen dit binne 'n minuut of 'n sekonde. Ons stel van mense hande opgeleef wat 10, 15 jaar sukkel om op te hou rook. Dan is die salwing van die Heilige Gees op daai oomblik daar as jy hande op lê. Dan sê hy, verlos. Drank, dwelm sprei. Ek het getuienisse gesien en gehoor van mense wat verslaaf was aan tik. Tik is een van die ergste dwelms wat hulle nog uitgevind.
kom nie los nie. Rehabilitasie sentrums in en uit. Kom mense lê hande op, salwing van die Here op daardie persoon. Heilige Gees is daar. Ek het al gesien dat hy letterlik net so aan sy kop so raak, met sy 3 vingertjies net so lig so raak. Die salwing van die Gees is daar. En ek breek uit die salwing daar. Nooit weer aan nie. Los, geen onttrekkingssimptome nie. Ons kan nie sonder die Heilige Gees nie. Ons het die olie nodig om ons skuld nie aan te smeer. Broers en susters, ek sluit af, ons tyd is verby. Daar is 3 dinge in die Nuwe Testament wat kosbaar genoem word. Die eerste ene is die kosbare bloed van Jesus Christus. Ons lees daarvan in 1 Petrus 1 vers 19. Die tweede ding wat kosbaar genoem word, is die buitengewoon groot en kosbare beloftes wat God vir ons gemaak het. In 2 Petrus 1 vers 3 tot 4 staan dit geskryf. En dan is daar 'n laaste ding wat die eer het om ook kosbaar genoem te word. En dit is ons geloof. In 2 Petrus 1 vers 1. En hy sê daar is aan die wat net so 'n kosbare geloof as ons verkry het. Jy sien, jou geloof is kosbaar. Dit is nie daai 3 goed wat kosbaar genoem word. Die geloof is een van hulle. Ons sien dus dat die geloof een van God se 3 kosbare dinge is. Dit is die een ding van al die dinge wat hy bo alles na waarde skat. Geloof is vir God belangrik. Ek sluit af met 'n laaste gedagte oor gebed wat die disippels gebid het in Lukas 17 vers 5. En hulle daar gebid en sê, Here, gee ons meer geloof. Charles Spurgeon het gesê dat faith needs to be increased in its power as well as in its extent. We do not wish to act as some do with a river when they break the banks to let it spread over the pasture and so make it shallower. But we wish while it increases in surface that it might also increase likewise in its depth. En God gee geloof gratis aan die wat nie geloof het nie. En aan die van u vandag wat wel geloof het, is dit my gebed. Here, gee vir hulle meer geloof. Amen. Kom ons bid saam. Vader God, ons het vandag geleer hoe belangrik dit is om ons God van geloof te onderhou en in 'n goeie toestand te hou, sodat ons dit kan gebruik wanneer ons dit nodig het. En dit is my gebed dat die belangrikheid van hierdie boodskap sal vasmaak in ons binnekant. En ek wil afsluit met hierdie woorde van die disippels toe hulle tot U gebid het. En dit aangeteken is in Lukas 17 vers 5. Here, geef ons meer geloof. Amen.